so kry dat jy hier is. Ek wonder, wat is jou naam? Kan jy dit skree? Ja! Is jy reg vir M-Kids? Kom ons begin! Vandag gaan ons oor nog een ongelooflike wonderwerk van Jesus praat. So ons gaan begin deur na een legkaart te kyk. Jylle sal sien, daar is een paar stikkies nog nie in nie, en jy kan sommer uitroep of die legkaart stikkie wat op jou skerm opkom by nommer 1, 2, 3 of 4 hoort. So, hier is ons legkaart. Goed! Nou kyk na hierdie legkaart stik wat nou opkom. Pas hy by nommer 1, 2, 3 of 4? Baie mooi as jy nommer 4 gesê het. Kom ons kyk na die volgende stik. Waar pas hy? Dis reg, hy pas by nommer 1. Hier kom nog een stik. Ek wonder. Daar is hy jylle nommer 3. Ons kan nou al amper die jylle prentjie sien. Laaste een. Natuurlik, hy moet pas by nommer 2 wees, ja. En hier sien ons, dit is een prentjie van Jesus by Jairus se dogtertjie. Wil jy meer hoor van hierdie wonderwerk? Nou kom ons luister saam na hoe die wonderwerk in die Bybel vertel word. Toe Jesus van oorkant af terugkom, het die mense hom verwelkom, want allemaal was om te wachten. Skielik kom daar een man aan. Dit was Jairus, een raadslid van die sinagoge. Hy het op sy knie voor Jesus se voete geval en hom gesmeek om na sy huis toe te kom. Want sy enigste dogter het op sterwe gelê. Sy was omtrent 12 jaar oud. Terwyl hy nog praat, kom daar iemand van die raadslid van die sinagoge sy huis af om te sê, "U dogter is al dood, moenie nog ons leermeester lastig val nie." Maar Jesus het dit gehoor en sê vir hom, "Moenie jou ontstel nie, glo net en sy sal gered word." Toe Jesus by die huis kom, het hy niemand toegelaat om saam met hom in die huis te gaan, behalwe Petrus, Johannes en Jakobus en die kind se pa en ma. Die mense daar het allemaal gehuil en oor haar rou bedryf. Maar Jesus sê, "Moenie huil nie, want sy is nie dood nie, sy slaap net." Hulle het hom uitgelag, want hulle was seker dat sy dood is. Maar Jesus het haar hand gevat en uitgeroep, "Dogtertjie, staan op." Haar lewe het teruggekom en sy het onmiddellik opgestaan. Toe gee Jesus opdrag dat hulle vir haar iets te ete moet gee. Haar ouers was stom van verbasing en Jesus het hulle verbied om vir iemand te vertel wat gebeur het. Jairus kom roep vir Jesus om sy dogtertjie te help. Jairus is 'n belangrike man met invloed en baie mense om hom wat sal help, maar hy sien raak dat daar niks en niemand anders is wat kan help as Jesus nie. Hy val voor Jesus op sy knieën neer en smeek vir Jesus, "Kom help asseblief." Natuurlik kan Jesus mense gesond maak en selfs weer lewendig maak, maar dit gebeur nie altyd nie. Wat wel altyd gebeur is dat hy ons hand kom vat en ons selfs deur die ergste, moeilikste dinge help. In Jairus se geval is sy dogtertjie gesond gemaak. Kan jy dink hoe verlig en gelukkig almal was? Van trane van hartseer tot trane van vreugde. Wow! Ons word ook genooi om Jesus te roep om te kom help. Soms roep jy om hom te kom help met iets wat jou pla, wat vir jou moeilik of hartseer is. Maar jy kan ook vir Jesus roep om iemand anders te help. Die dogtertjie kon nie self vir Jesus vra vir hulp nie. Haar pappa het namens haar gekom, voor Jesus se voete geval en gevra, "Asseblief Jesus, kom help." Dink gou saam, waarmee kan Jesus vir jou help? Vra vir hom. Nou, vir wie in jou lewe kan Jesus help? Vra namens daardie persoon dat Jesus vir hom of haar sal help. Wonderwerke gebeur nog steeds, klein en groot. Kyk uit daarvoor en praat daaroor. Deel met ander hoe Jesus wonderwerke vir jou doen en in jou lewe doen. En laat jou story saam met Jesus en jou mense se story saam met Jesus
ander opgewonden maak. Beskerm my. Beskerm my. Kom ons bid saam. Jesus, baie dankie dat U altyd reg is om ons te help. Dankie dat U altyd by ons is. Amen. Bye, maats.